Hierdie naweek was lekker warm weer. So, daar is besluit dat ons iets op die spit moet sit. Hier het ek gammon gemaak. So die beginsel van wat is in jou vrieskas en wat is in jou yskas het weer gegeld. Daar was nog 'n gammon wat oorgebly het van Kersfees af, lekker gerookte een by die fabriekswinkel gekoop daai tyd. En lemoenkoeldrank nog van verlede naweek se Makiti. Die gammon is na Saterdag aand se braai 4 toe op die kolle wat oorgebly het, Sondagoggend. Dit was hier so by 6:30, 6:30. Toe gaan kyk ek buite op die vuur hoe lyk hy. Ja, het was al lig buite. En jy kan sien, hierdie gammon het mooi gekook. Hy het nie te hard gekook nie. Daai lemoensap het goed gewerk en hy het lekker ingetrek. Die vuur is aan die gang en die net moet van hierdie gammon afkom. Nou die uitdaging met so 'n net is, as hy te lank gekook het, dan trek die net gewoonlik binne in die vleis in. So ek dink nie hier het te hard gekook nie. En wonder bo wonder kan ek vir jou sê, het hierdie net wonderlik soos 'n kous van 'n voet afgetrek. Moes hom hierso so 'n bietjie hier en daar net so 'n bietjie wikkel, maar sonder enige verlies van vleis. 4 toe het hierdie ingegaan. Lekker warm kolle gehad en hy het seker vir so 'n goeie deel van 2 ure het ek hom geroer daar op daai kolle. En speserye oorgegooi, ek hou mos van vegerige goed, so ek het chili bites se speserye oorgegooi en later sommer net so 'n bietjie braai speserye daarby gesit. En hy het stadig het hy sy ding gedoen. As deel van my speserye en my geursel het ek besluit om 'n bietjie van my chili jam op te sit. Ja, hy maak hom baie geurig en dit is heerlik soet. Hy het 'n byt in hom, maar ek moet vir jou sê, dit is nogals iets 'n wenner. Jy moet ook maar voorsiening maak dat jy spillage gaan hê. Daar gaan maar 'n bietjie van die jam in die vuur beland, maar dit gee ook weer lekker geur binne in die vleis in. 2 ure later, en hier sit ons met 'n stuk vleis wat mooi goudbruin is. Hy het heerlik gebraai. Dan kom hierdie gammon van die vuur af, maklik uitgegly, en nou moet hy gesny word. Vlamskerp mes op 'n taaivel, want ek het hom nie voor die tyd gaan sny in diamantvormpies nie, ek was bang die vleis gaan uitval, alhoewel ek hom met 'n toukie vasgemaak het. Hy het mooi gesny. En dan 'n lekker vars suurlemoen wat ek daar in my boom gaan pluk het. Ek het so 2 van die kwarte het ek sommer net so oor die vleis gegooi. Kyk hoe mooi lyk dit daarso met my koskarmenaatjie cutting board wat ek ook gebruik. En dit saam met gegeurde rys met groente in, heerlik.